Die sewende dag Sabbat is soos 'n spyker wat in 'n muur ingedryf is. 'n Dag wat ons sonder onderbreking elke week laat terugkeer na die grondslag van alles wat ons is of kan wees. Ons is so besig, hardloop heen en weer, gee geld uit, verdien geld, dan hier, dan daar, oral. En dan ingedryf, breek die Sabbat aan en verbind dit ons weer met ons oorsprong, die beginpunt van alles wat daarop volg. Want alles wat iets is vir ons, wat enigiets vir ons beteken, kom tot stand omdat God dit en ook ons geskep het. In onophoudelike gereeldheid en sonder enige uitsondering verdwyn die son oor die horison en word die Sabbat deel van ons lewensloop. Die Sabbat herinner ons dat elke oomblik van ons lewe aan ons Skepper behoort, die een wat ons hier geplaas het, die een wat in die begin die hemel en die aarde geskaap het. 'n Handeling wat die onweerlegbare grondslag van alle Christelike geloof is en waarvan die sewende dag Sabbat ingedryf sonder twyfel 'n onveranderlike teken is. Hierdie week gaan ons hierdie teken in die konteks van die Sinaï-verbond kyk. Die vraag waar ons gaan kyk hierdie week is: waar het die Sabbat begin? Watter bewys is daar dat die Sabbat voor Sinaï al bestaan het? En wat maak van die Sabbat op 'n toepaslike verbondsteken? Baie welkom by Sabbatskoolles. My naam is David Kien. Hi, weer welkom by Sabbatskoolles waar ons die weeklikse Sabbatskoolles bespreek. Saam met Piet. Piet, baie dankie dat jy weer eens saam met ons die les bespreek hierdie week. Dankie, David, so plesier. Ons is besig met hierdie kwartaal om te kyk na die belofte God se ewigdurende verbond. Ons is nou by les 9 en les 9 se ons opskrif is verbondsteken vir 22 tot 28 Mei. Ons geheetekst vind ons in Exodus 31 vers 16 en het lees soos volg, het sê: en die kinders van Israel moet die Sabbat onderhou deur die Sabbat te vier in hulle geslagte as 'n ewige verbond. Exodus 31 vers 16, ek lees weer: en die kinders van Israel moet die Sabbat onderhou deur die Sabbat te vier in hulle geslagte as 'n ewige verbond. Exodus 31 vers 16. Piet, Sondag praat oor oorspronge vir 23 Mei. Dit is belangrik dat ons hierdie konteks heeltemal reg verstaan. Oorsprong is waar iets sy begin gekry het. Met ander woorde, dit is waar hierdie ding begin het, die oorspronklike. Dit is nie 'n afdruk of 'n gewysigde instelling. Dit is die bloudruk. En het sê vir ons hier in Exodus 20:11, wat in 6 dae die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die 7de dag geseën en dit geheilig. As ons teruggaan in die geskiedenis, in die tyd van die apostels, dan was daar geen vraag rondom watter dag die 7de dag Sabbat was. Ons weet, as ons gaan kyk in die geskiedenis van die kerk, dat dit 'n baie groot probleem begin raak het toe was Konstantin, keizer Konstantin, dat hy die Christene vervolg het, en toe kom die eintlike spreekwoord wat daar, if you can't beat them, join them. En toe hierdie paganisme wat heidenisme is, saamgesmelt met die Christelike geloof, en dit het verwarring veroorsaak, wat ongelukkig tot vandag nog steeds deur baie mense geglo word. Nou, wat probeer ek daardeur sê? Ek het in die begin gesê, die oorsprong is die oorspronklike begin, dit is onveranderlik, omdat dit deur wie gestel is. Die les sê vir ons, dit is deur God self ingestel. En soos ons ook in laasweek se les gesien het, God is onveranderlik. Sy wet is onveranderlik. So hoekom sal die vierde gebod dan nou
onveranderlik wees. Baie mense sê ek hou die wet, maar wanneer by die vierde gebod kom en sê hulle nee, dit het nou verander. Baie mense glo, ek mag nie doodslaan nie, ek mag nie steel nie, maar wanneer by die vierde gebod kom, nee, dit was nie die Here se oorspronklike idee nie. Broers en susters, ek wil vandag vir u sê, niks het verander nie. Omdat God onveranderlik is, is die sewende dag Sabbat, die gebod van die sewende dag Sabbat, die Here sê ook as ons gaan kyk, hy sê ek het die dag wat gemaak? Hy het die dag geheilig. Dis 'n spesiale dag. Ons kan nie enige dag kies nie. Ons kan nie Vrydag kies nie. Ons kan nie Sondag kies nie. Ons kan nie Maandag kies nie. Baie mense sê ja, ons moet elke dag lewe soos ek stem dit saam. Wanneer ons het in laasweek se les gesien, die Here sê wat is die eerste ding? Jy moet volgens die wil van die Here leef. Dit is jou eerste gedagte, dit is jou gedagte is. Maar wanneer ek kom by die Sabbat van die Here, dit is onveranderlik. Ongelukkig het die, as ons gaan kyk, vroeër jare na van die almanak, was dit, en die week begin by Sondag en het geëindig by Saterdag. Nou, in die nuwe tyd wat ons lewe, kry jy nou, ek noem die Romeinse kalender, dan begin dit die eerste dag Maandag en die laatste dag is Sondag. Dit is onbybels en ek wil nie, as gevolg van tyd, wil ek nie baie verder oor praat, maar die feit van die saak is, dit sê vir ons hier, dat Jesus sê dat die Sabbat letterlik vir die mens gemaak is, wat impliseer dat dit die hele mensdom geld en nie net vir die Jode alleen. Ja, dis nou Markus 2 vers 7. Dis nou Markus 2, ja, daai Markus 2 27 wat so belangrik is. Broer en suster, die Sabbat is vir die mens gemaak voordat daar nog 'n Jood, Griek of Hebreër was. In die begin van tyd het die Here die Sabbat gemaak. So daardie verskoning dat die Sabbat net vir die Jode is, ek is jammer, dit hou nie water nie. So wat ek eintlik daarmee wil sê is dat ons moet net weet dat die Sabbat onveranderlik is. Ek wil graag hierdie laaste paragraaf lees. Die liefdevolle God het die man en die vrou die dag na hulle skepping geroep om in samesyn met hom te rus. God het die man en die vrou die dag na hulle skepping geroep, herhaal ek dit self. Om 'n intieme samesyn met hom na wie sy beeld hulle geskaap was tot stand te bring. Christus het die man en vrou geroep gesê, ek het hierdie Sabbat gemaak vir jou. Kom en deel dit. Kom en deel dit. En ek wil hierdie dag saam met julle, en die Here doen dit vandag nog steeds. Die Here sê, kom, ek wil hierdie dag saam met jou rus. So dit is eintlik belangrik, wat sê hierdie samen sy die gemeenskap en vir ewig duur, vanaf die sondeval het beloof, om 'n weeklikse hoogtepunt saam met die verlosser te wees. Amen. En die Here gee vir ons daardie, hy gee vir ons daardie voordeel om die weeklikse Sabbat saam te maak te kom. Amen. Baie dankie. Dis ons keuse. Die oorsprong lees ons in Genesis 2 van ja. Vers 2 sê en God het op die sewende dag sy werk voltooi. Eintlik vers 1 sê soos dan voltooi die hemel en die aarde met hulle ganse leermag. En God het op die sewende dag sy werk voltooi wat hy gemaak het. Maar op die sesde dag het God alles klaar gemaak, maar tog sê dit op die sewende dag is dit is sy werk voltooi. Wat hy gemaak? Die Sabbat. Ja, hy het die rusdag gemaak, hy het die week ingestel. Ja. Ja, en is interessant, dit is die eerste plek waar 'n ding 3 keer herhaal word, en op die sewende dag die werk voltooi, die sewende dag gerus, die sewende dag geseën en geheilig. So dit is nie nodig gewees vir die Here om te rus nie. Nee, maar hy het vra. Ja, dit vra ook in die lesie, was nie nodig vir die Here om te rus nie, maar hy het hierdie dag geskep sodat hy die kroon van sy skepping is sodat hy 'n spesiale dag per week saam met sy kinders kan leef. Amen. Dankie Piet. Goed, kom ons gaan oor Maandag toe. Wat vir my so mooi is, dit sê hier so die opskrif is die Sabbat voor Sinaï. En wat hulle hierso na verwys is Eksodus 16 vers 23. Nou God het nou net die Israeliete uit Egipte uit verlos. Hy 10 plaag, ja. Het deur die see gegaan, die see oopgemaak, deur die see gegaan en die Here het hulle verlos van Egipte, die Egipte het hulle gevolg in die see toegemaak en hulle is verlos. En hulle is nog nie by die berg Sinaï nie. Nee. En God sê die volgende in Eksodus 16
vers 23, dat God daar so 'n manna tevoorschijn kom, ja, wat hulle kan gebruik soos wat jy met meel maak, en jy kan brood bak en allerhande dinge maak met dit. En dan lees ons in Exodus 16 vers 23, toe sê hy vir hulle, dit is wat die Here gespreek het, môre is dit rustdag, 'n heilige sabbat vir die Here. Wat julle wil bak, bak dit, en wat julle wil kook, kook dit, en berg vir julle alles wat oor is, om dit te bewaar. Nou, ja, hier word van die sabbat gepraat, en onderhouding van die sabbat, voor hulle op die Sinaï gekom het, voordat hulle die gebooie ontvang het. Dis reg. Nou wat my vreeslik interessant is, is wanneer jy lees Exodus 16 vers 23 tot 28, luister hierso. Toe sê vir hulle, dit is wat die Here gespreek het, môre is dit rustdag, 'n heilige sabbat van die Here. Wat jy wil bak, bak dit, en wat jy wil kook, kook dit, en bewaar vir jou alles wat oor is, om dit te bewaar tot die môre toe. En hulle het dit gebeur tot die môre toe, soos Moses beveel het, en dit het nie bederwe nie, en daar het geen wurms ingekom nie. Toe sê Moses, eet dit vandag, want dit is vandag die sabbat van die Here. Vandag sal julle dit nie in die vel kry nie. So hierdie manna het 'n voorskyn gekom, en het van die hemel uit geval. Elke dag. Ja, elke dag. Behalwe sabbat. Maar Vrydag, die voorbereidingsdag, het dit dubbel geval. Ja. En op sabbat het dit nie geval nie. Dan kon hulle dubbel optel en oor vir die volgende dag. Maar as hulle nie deur die week ekstra opgetel het, het dit vrot geword. Vir die volgende dag het dit vrot geword. Ja. So hier is wat 'n wonderwerk gebeur. Amen. Maar luister nou wat my so interessant is hierso. 26. 6 dae lang moet jy dit insamel, maar op die 7de dag is dit die sabbat. Dan sal dit daar nie wees nie. En op die 7de dag het van die mense uitgegaan om in te samel, maar hulle het niks gekry nie. Want daar hierdie is voor die berg Sinaï, voor die 10 gebooie op tafel, sê wat sê die Here, vers 28. Toe sê die Here vir Moses: "Hoe lank weier julle om my gebooie en my wette te onder?" Ja, nee? Hier alreeds, daar word ook van Abraham gepraat. Voor daar nog 'n volk Israel was. Yes. Hy het my gebooie en my wette gehoorsaam. Amen. Toe God die sabbat geheilig het, wie was teenwoordig gewees? Op die 6de dag het hy die mens geskaap, op die 7de dag het hy tyd saam met hulle spandeer. Hoe het God geskaap deur te spreek? Hoe het God die sabbat geheilig deur te spreek? Wie was teenwoordig toe God het gespreek het? Ja, Adam en Eva. Die mens was teenwoordig gewees. Dit is 'n getuienis, ja. Nee? Het God miskien vergeet om vir hulle te sê die sabbat is heilig, jy moet heilig hou? Seker. So, ja, daar ook voor Sinaï is die sabbat definitief aan die mens gegee gewees. Hy het daai laaste gedeelte van die mense wat uitgegaan het, gaan kyk het vir die manna. Jy weet, ek kan nie glo, jy weet, dat Moses sê vir die volk wat die Here gesê het. En nog steeds dink die mense, ag, weet jy, Moses, jy praat ook maar net, weet jy. En dit is skrikwekkend, nee? Dit maak 'n punt op verlede week se les wat sê God het hulle gekies omdat hulle alright was. Hulle enigstens was wat gehoorsaam. Hulle was hardkoppig. Ja, hulle was so verwaand. En hy het geweet is wat hulle gaan wees. Maar ja, ons kan nie vinger wys nie, want ek glo ons baie dieselfde, nee. Ek wil net sê, ons is baie. Dis baie mense doen dieselfde. Weer ons weer is sabbat. Ag, hoe weet wat die WhatsApp verkeer daarom gekom om met gras te sny. Wat is verkeer gehou op om my kar te was. Weet, ek kon nie gister kans kry nie, môre is ek besig. Jong, ons trap op vyfde. Maar ons moet nie vergeet dat dit uit liefde uit moet wees nie. Nee, verseker. Jy kan die sabbat hou, ja. Maar as dit vir die verkeerde rede is. Yes, daar nie ek bedoel. Ja. Maar hier is nou 6 punte wat hulle vir ons vraag. Ons kyk of ons graag vinnig na dit kan kyk. Die eerste ene is, as jy nou kyk na Exodus 16, watter dag is die voorbereidingsdag vir die sabbat? Dis die dag voor die 7de dag. So dis die 6de dag. Die voorbereidingsdag. Kom voorbereiding vir die sabbat. Hierdie woorde van die voorbereiding, die sabbat waar aanbreek, wat in vroeg begin, dit is ook, toe Jesus begrawe is, nee, toe het hierdie ook gesê, want die vrou het aan die graf gegaan, maar hulle het huis toe gegaan, want dit was die dag van die voorbereiding, en die sabbat waar begin aanbreek. En dat nie Jesus hulle gaan gesalf. En dit was wat my so fantasties maak. Ja. Baie dankie. Ja, hier is 'n hele paar vrae hierso. Kykers, luisteraars, kyk gerus daarna. As u nie die lesie beskikbaar het nie, dit is u kan dit aflaai onder in die bespreking van hierdie lesie. Is daar 'n skakel vir die PDF ook op ons webtuiste toe. Daar's ons lesie ook beskikbaar op ons Facebookblad sodat u ook die lesie saam met ons kan na kyk. So kyk na hierdie 6 vrae. Ons tyd het uitgehardloop vir die dag. Hier's 'n vraag ook hier onder.
Hoe vergelyk jou begrip van die Sabbat tans met wat Exodus 16 oor die Sabbat ons leer? Ons hoor graag van u in u kommentaar hieronder. Piet, Dinsdag. Verbondsteken. Ons een woord vir ons opskrif vir die dag. Ek wil graag net hierdie met u deel wat ons gegee word in inleiding. Exodus 31:16-17. En as die kinders van Israel met die Sabbat onderhou, die Sabbat te vier in hulle geslagte as 'n ewige verbond. Tussen my en die kinders van Israel is dit vir ewig geteken, wat in 6 dae die Here die hemel en die aarde gemaak, maar op die 7de dag het hy gerus en hom verkoop. Wat is hierdie verkoop? Dit is om saam met sy volk, saam met sy kinders, die dag deur te bring. Weet jy, as 'n gedagte wat eendag by my opgekom het, is dat die Here het verskillende tydsones gemaak op die aarde. En die Sabbattye, partye is vroeër, partye is later. So die Here is nie gebind aan 24 uur Sabbat hou by ons nie. Sabbat begin vroeër in Australië. Jy weet. En hy's later na die weste toe. So die Here geniet daardie tyd wat daardie son daar ondergaan tot die laaste sonstraaltjie van die Sabbat by die laaste op die laaste. Daai tyd geniet die Here saam met sy mense. So vir daardie mense is dit 24 uur, maar vir die Here is dit 'n breër spektrum. So as ons daarna kyk, dan besef ons hoe lief God die mense het dat hy meer tyd met die mense wil spandeer op die Sabbat. Amen. En dit is eintlik vir my eintlik 'n baie powerful ding as ons mens daarna kyk. Dit praat hier van 'n ons het gekyk na 'n teken, en CV praat ook van die teken of 'n simbool. Met ander woorde, wat is dit? Dit is 'n iets wat bekend is, dis iets wat kenmerkend is. Dit is iets wat alleen staan. Dit is iets wat kan ek sê geëer moet word, dis iets wat eerbiedigheid vereis en beteken vir iets wat ander mense sien, hè? Ja. Ja, dis 'n teken. Nou interessant genoeg, ekskuus, ek net vinnig die wys sê. Ek het nou gesien op die sosiale media, ek dink is ergens in Kenia wat van die Adventiste studente wat eksamen moes skryf. Nie Sabbat klas bygewoon het. Ek dink daar is 8 of 9 studente. En toe die finale uitslag kom, toe is hierdie kinders beter, hulle het akademies beter gedoen as die ander kinders wat Sabbat skool skool toe gegaan het. So dit wys jou, as ons aan die Here getrou is, sal hy ons op die hande dra. Hy sal vir ons soos die woord sê, hy sal vir ons daar wees, hy sal vir ons daardie wat ons nou reeds gespreek het oor die Here gesê, hy sal vir ons 'n skild wees. Amen. So dis fantasties wat dat daar uitkom. Ons moet baie versigtig wees dat ons nie dinge aan 'n onderwerp voeg wat nie daar hoort nie. Dan word ons moet, soos ons sê, ons praat van Sabbat. Nou, ongelukkig, soos ons nou ook gesels het vanaf, is dat hierdie heidenisme, paganisme ingekom, en naderhand het, soos ons sê, die resumies, Sabbat is nou nie meer op Saterdag nie, Sabbat is nou Sondag, die klim het nou verskuif, en broers en susters, ek wil net op hierdie stadium sê, dat ek het in hierdie kerk groot geword, en daai moet jy dieselfde. So ons het nie die ondervinding om uit 'n ander genootskap uit te kom en hier aan te sluit nie. Maar ons het wel die getuienis van mense wat in ander genootskappe was, wat van 'n sonnaanbidding oorgegaan het na 'n saterdagaanbidding. En wat dit vir daai mense beteken. En dat hulle nooit weer sal teruggaan want dit het voorheen die geval was nie. So wat ek hier uitkry is dat
God wil hierdie Sabbat verbond met elkeen snit, van elkeen op aarde, wil hy ons die voorreg gee om daardie vreugde, daardie genotvolle tyd met hom deur te bring. Ons kan nie 'n tyd heilig of aanbid wat God nie geheilig het. Amen. Dit maak nie sin nie. Dit gaan vir ons nie voordelig wees nie. Amen. Dis kortom wat ek rondom die onderwerp wil sê. Dankie Piet. Ek wens gou jy noem die lesie sê hierso hierdie God gesê dis 'n teken wees. Maar in hierdie sin 'n teken is nie 'n simbool in die sin dat dit iets anders kenmerkend voorstel vir die teenwoordige wêreld nie. So hierdie teken word gebruik nie in die sin dat dit is 'n simbool van iets anders nie. Niks. Hierdie teken is 'n teken van iets spesifieks. Dis die teken, dis die bewys dat julle is die kinders van God, dat ek die Here is wat julle uitgeroep het. Ons gaan dit nou sien. Ons gaan terug na Sondag se gedeelte wat sê oorsprong. Ja. Hierdie is die oorspronklike Sabbat. Ja. Daar is nie 'n replika Sabbat of 'n afskrif Sabbat wat God het nie verander nie. En dit dra hieroor. God sê my verbond met julle bly dieselfde. Julle mag dit nie verander nie. Amen. Nou, die punt word ook baie duidelik gemaak hierso aan Woensdag vir 26 Mei. En die opskrif is 'n teken van heiligmaking. Nou, ek het hierdie gedeelte in 'n nuwe lig gesien toe ek hierdie lesie studeer het. En ek gaan probeer om dit aan julle oor te dra. Want hulle vra, as ons kyk na Eksodus 31 vers 13, dit sê, julle moet sekerlik my sabbate onderhou, want dit is 'n teken tussen my en julle in julle geslagte. So weer is hier kom die woord teken, hè. Sodat hier is ons nou die rede vir die teken, sodat die mense kan weet dat ek die Here is wat julle heilig. Nou hierdie Here is hoofletter H-E-R-E, God se naam. Jahwe. So hier word 'n onderskeid gemaak tussen ander gode en die ware God. Absoluut. En die teken as wat gaan jou kan identifiseer dat hierdie se ware God is die feit dat hulle die sewende dag Sabbat van die Here hou as herinnering van hom as skepper. Dit gaan terug na Eksodus 16:23 wat dit ook Here met die hoofletters is. Yes. So hier dit wat die gebod want die gebod sê herdenk die Sabbat. Ja. Engels sê remember, dis iets wat jy moet onthou. Met ander woorde dit was voorheen so, iets het verander, so ek herinner julle net daaraan dat dit is nog steeds dieselfde. Yes. So dit sal die onderskeid maak sodat mense weet wie is die God wie hulle aanbid. Amen. En as 'n mens die vierde gebod wegvat, is daar niks daar wat sê dat dit hierdie is die gebooie van die Skepper God wat alles geskape het. Dit haal God heeltemal uit die fokus. Nou hier is ons twee punte wat ons hier uit kan neem uit hierdie gedeelte. Ek gaan dit net weer lees. Jy moet sekerlik my Sabbat onderhou, want dit is 'n teken tussen my en julle in julle geslagte sodat die mense kan weet dat dit ek die Here is wat julle heilig. Okay? So die twee punte is, eerste een is die Sabbat as 'n teken van kennis. In ander woorde, hierdie teken sal maak sodat die mense kan weet wie God is. 'N Kennis van God. Ja. En wat het God vir die volk gesê wat met hulle wees? Hulle moet die kennis van God uitdra. Hulle moet priesters wees. Priesters vir hom. Praat nie van die priesterskap nie, dit praat van die volk. Ja. Moet hierdie stad wees op die berg wat mense kan wegsteek. Daai lig wat nie uit die lig wat 'n mens nie moet toemaak met die ding nie. Nou in hierdie sin is die Sabbat as 'n teken van kennis om mense te sê, daar is die mense wat Yahweh God aanbid. Nou die Bybel sê ook mos vir ons dat die kennis van die woord is die begin van wysheid. Amen. Die kennis van die Here is die begin van wysheid. Baie beslis. En die tweede punt waarna hier gekyk word, wat ons hier kan uitkry, is die Sabbat as 'n teken van heiligmaking. Nou ek self. Ja. Ek het groot geword in die kerk. En ek het baie dinge van selfspreking aangeneem. En toe ek nou 'n laaitjie begin raak en ek gaan uit die huis uit, het ek van die pad af geval en ek het al die paai gegaan waar ek nie moes gegaan het nie. Maar dank die Vader weer sy grootte genade het hy my teruggebring. En ek het my hart vir die Here gegee en ek het besef wat 'n groot seën die Sabbat vir my is. Ek kon nie wag en ek kan nog steeds nie wag vir die Sabbat hier nie. Want die Here sê vir my, as jy jou voet terughou van die Sabbat, nie jou ding om my heilige dag te doen. Nou die Here praat van
jylle sabbate, ja. En my sabbate. Ja. Jylle sabbate is die jaarlikse sabbat wat ingestel is as gevolg van sonde, om sonde te kan tackle. Ja. Maar daai sabbat is so dat die volk van God, die wekelijke sabbat, gevolg van God geïdentificeerd kan word en die kennis van God uitgedra kan word, en verheilig maak. Want nou kan ons weer die stof van die week afskop, en ons kan tyd saam met die Here spandeer, en hy kan weer ons verstande verfris, Amen. Met die Heilige Gees, en saam met ons geliefdes en ons broers, kan ons die Here aanbid, en as het nie vir daai een keer in die week se stop, konsentreer op die Here, dit wat hy vir jou gedoen het, dit wat hy vir jou wil doen, sy liefde vir jou, ek kan nie dink waar ons geestelik sou gewees het, as ons nie daai heiligmaking inspuiting gekry het, elke week, om alles uit te sonder, en net tyd saam met die Here, ja. Saam met jou broeders en susters spandeer. David, ek wil ook net, excuse, ek wil op hierdie punt inkom, is dat, wanneer ons die konsep en die heiligheid van die Sabbat besef, en jy ook nou het terecht gesê, dat die Here sê, jy moet nie jou eie gang gaan, dan, as ons kyk na, en ek wil nie, vergelyk, eintlik nie, maar, die Here sê, moenie jou eie gang gaan, met ander woorde, ek gaan nie net vir hier of twee kerk toe, en die rest van die dag maak ek gewoon nie. Daardie tyd is heilig, die Here het gesê, van son onder tot sonder, dis heilige tyd. En nou besef ons, dat, ons het iets te doen, dis nie iets nie, ons het hier met een ernstige saak te doen, maar wanneer ons die concept van hierdie ding recht verstaan, sal ons anders daarover dink, ons sal anders daarover voel, ons sal anders daarover optree. Ons sal ons tyd... Ons het een speciale gas van die dag. Amen. Ons het een speciale gas van die dag saam met ons. Die hele dag, Heer, saam met ons. Nie dat, nie dat, nie dat, nie dat, nie dat, nie dat die Heere nie andersins met ons is. Weet dit, laat my dink, excuse wat sy context het, maar met die bouw van die toren van Babel, het Jesus self kom kyk, wat gaat toe hier aan? Weet, hy was nabij kom kyk, en hy het gesien, maar hoor, hierdie mense is bezig om hand te jaag. Want het sê vir ons, die Heere het kom kyk, die Heere was nabij, en hulle het dit eers geweet. Nou die Heere kom hier so, en hy is so'n speciale gas op die Sabbat, hy kom en hy wil by ons wees, hy wil saam met ons wees, hy stuur sy engele, ons elke keer het bewaar engel, maar ek glo, wanneer ons in die huis van die Here is, omdat die Here alom teenwoordig kan wees, is hy op daardie spesifieke dag, en wanneer ons, deur invloed van die Heilige Gees, wanneer ons in die huis van die Here kom, so kan ook sê, daardie bekentenis van die eerbiedigheid, dit is wanneer ons besef, maar hier is heilige tyd wat ons meer heen. Dis nie sommer net hier jy tyd nie. Piet, donderdag. Ja. Om die Sabbat te gedenk. Weer om nie aan te sluit wat ons nou net bespreek het, gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. Dit sê vir ons, die Sabbat was en is een teken wat hier die mens gedenk moet word. Wat beteken dit, een gedenkdag? Met andere woorde, ek is gebore, dis een dag wat ek gedenk, ek het getrou, ek het die huweliksherdenking, ek met my vrou se geboortedag onthou, dis een speciale dag. Maar hier kom die Here, en hy sê, ek wil nie een jaarlikse samenkomst hê nie, ek wil een weeklikse samenkomst met jou hê. Hoekom? Omdat die Here hierdie instelling gemaak het. Wie het nodig? Die mens het so nodig. Ek meen, jy sê, ek sê, weet, ouse week, is so besig, jou week is so deur mekaar, maar wanneer die tyd vir die Sabbat raak, het asof die Heere net jou sê, wees rustig, laat het gaan, ek is hier om hierdie tyd saam met jou deur te bring. En ek dink wanneer ons daar kom sê, reg het, dan sal ons anders voel. Dis nie, ek moet kerk toe gaan nie, ek wil graag kerk toe gaan. Want hoekom? Ek het ontmoeting met die Heere op een speciale manier. Ek kom kerk toe, nie om ek wil iets daar uitkry nie, ek kom kerk toe, want ek wil tyd met die Heere om saam met my broers van weeg. En een seën wees verander. Die eie ek verdwyn. Maar dit is ons grootste probleem. Ek het vandag niks
uit die preek uit gekry nie, want daai seentjie op daai dogtertjie het nou so te kere gegaan, broer en suster, jou klem is verkeerd. Ja, ons word afleibaar, ons is aandag afleibaar, maar as ons fokus reg is, sal daai ons nie plan. Ons moet concentreer op dit wat die Here vir ons voorberei deur sy diensnette vir daardie dag. En dan moet ek nou ook gesê, is dis nie tyd wat ons huis toe gaan nie. Wat doen ons as ons as ons kerk toe gaan? Wat doen ons as ons huis toe gaan? Wat is die gesprekke wat ons voer? Wat is die geselskap wat ons hou? Die Here sê ons moet nie ons normale gang gaan nie. Ek het groot geword. En dit kan baie konservatief wees, ons kan te daar ook aan nas, baie konservatief, jy mag nie jou fiets ry op 'n sabbat nie, want jy ry jou fiets in die week in, weet, dis nie nodig nie, bal skop nie, en karretjie speel, weet, daar is nou raak ons as die Jode, ja. Sorry, ja. Maar wat ek voorby sê, dit was my so wonderbaarlik ondervinding, toe ek in Bethlehem gebly het, ek in my vroue stadium, dat ons besabbat morgen gegaan het, en ons het uitgegaan daar in Bolletjeskop, daar in die natuur, en ons het uitgegaan Meiringskloof toe, uitgegaan Clarence toe, daar in die natuur in. Weet jy, dit is net asof die Here daar die dag speciale seën oor jou wil spreek, en sê, oor jy, kyk net my, die pracht van my natuur, weet, so ons kan tyd by die Here in die natuur deelbring, maar ons moet ook nie te konservatief raak, want die Jode 365 of 700 en wat, ek weet nie oor die getal extra wette wat hulle skryf, jy mag nie jou sak toe uit jou sak uithaal en ons het werk. So broers en susters, geniet die dag saam met die Here wil hy ons met daardie dag speciaal saam met hom hê, want die Here wil ons een speciale seën gee. Maar bovenal, dit sê onder die bladsy, diegene wat die wet van God hou, sal een met hom wees in die groot stryd wat in die hemel tussen Satan en God begin het. Broers en susters, die Here het al klaar die stryd vir jou oorwin. Aanvaar dit, die Here sê, kom hou die sabbat saam met my, geniet dit wat die Here vir jou gee, want dit is die oorspronklike, dit is nie een namaaksel nie. En weer eens, daar is praktiese aspekte aan daai gebod verbonde, yes, vir ons om sielerus te kry, tyd saam met die Here te spandeer, ons aandag op hom te fokus. Daar is wat ruik te laai, maar dis meer as dit. Nee, dis Piet, fantastisch. As ons oorgaan na vrijdag toe, of sal ek sê, voor ons oorgaan na vrijdag toe, daar is so baie aspekte rondom die sabbat, wat so verkeerd verstaan word. Die sabbat is toal en al vir ons as een seën. Amen. Dit is vir die voordeel van die mens. Dit is absoluut in gedagte van ons. En as die mens het nodig gehad het voor die sonde val, hoeveel te meer het ons het die vandag nodig? Amen. En die duivel weet het. Nou, God het die aarde geskape deur te spreek, reg? Ja. Nou, as God nou gesê het, David het 6 oë, gaan God nie lieg nie. Ek gaan 6 oë het, ja. Want as God spreek, dan is het. Ja. So as God sê, ek maak Dinsdag heilig, en ek seën Dinsdag, maak sal by die mens gaan doen nie. Daai dag gaan een speciale seën op. Amen. En wanneer een mens saam met die Here in daai heilige dag, waarop een speciale seën gesit is, in daai heilige saam met hom ingaan, ontvang jy een speciale seën. So dit is baie... Wat niks, ja. Geen geld, enigies kan daai vrede, daai rus in jou hart. Vind jy steel? Ja. Excuse, ek wil net hierdie ook genoemd. Dit sê, die sabbat is een teken wat kennis gee, dat God die skepper van die wereld, en die skepper van ons verlossing is. Amen. En dit is powerful, as ons daarin dink dat, dit is vir ons gegee, eerst is die oorspronkelijke, daar is nie een namaaksel van nie, die tyd wat dit gegee is geheilig, en dit is totaal al gegee vir die voordeel van die mens. Amen, dankie Piet. Kom, ons gaan vrijdag toe, ons tyd is verstreke, 28 Mei, verdere studie en vraag vir bespreking, weer eens, STI Bible Commentary is daar wat ons kan uitlees. The Observance of the Sabbath and Testimonies for the Church, die Patriarge en Profete, die van julle weer is wat nie lesie het nie, jy kan het aflaai hier so onder in die beskrywing, en dan kan ek sal ook my best doen om die skakels van hierdie boeke vir jy beskikbaar te stel in die beskrywings hier onder, so dat jy dit ook daar so kan kry. Maar ek wil graag hierdie gedeelte lees
Dit sê die 10 gebooie definieer alomvattend en fundamenteel die verhouding tussen God en mens en tussen mens en mens. Die gebod in die middel van die Dekaloog is die Sabbatse gebod. Dit identificeer die Here van die Sabbat op 'n spesiale wyse en dui sy sfeer van autoriteit en eienaarskap aan. Met iemand het een keer dit so verduidelik. Dit is 'n kunstenaar wat skilder en dan skilder hy eers die lig, die agtergrond. En dan is nog donker die bo en onder, maar hy dan in die volgende dag kom hy en dan begin hy nou die grond te skilder en die water en dan gaan hy diertjies, plante by sit en diere inverf. En dan kom hy weer terug en die portret is klaar. Daar's mense, daar's 'n tuin. Dis die pragtigste. Maar hy's nie klaar nie. Want daar's een ding wat hy dan moet opsit, dis sy eienaarskap. Dis sy tekening. Amen. En dis die Sabbat. Dis die Here se hand. Dit is presies wat jy vind in die 10 gebooie. Yes. Dit wys vir jou wie is die eienaar. Amen. En wat is sy autoriteitssfeer? Dis die skepper van die heelal van hemel en aarde. Amen. Né? Nee? En dan soos wat jy ook gesê het, herskepper, want die 10 gebooie begin met ja. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uitverlos het. Herinner jou weer. Ons sê ons was in Egipte. Ja. O ja, ek was. Ja. In geestelike Egipte baie beslis en is hy deur die bloed van Jesus wat my daaruit verlos het. Né? Nee? Ja. Kom ons gaan na die vraag van bespreking. Vraag 1 is net twee vrae. Vra ons met Levitikus 19 vers 30 lees. Miskien kan jy ons so lank kry terwyl ek die vraag verder lees en sê: "Let op hoe dit die heiligdom en die Sabbat met mekaar verbind." Deur in ag te neem wat ons so ver oor die Sabbat as 'n teken geleer het, hoekom maak daardie verbond soveel sin? So let op dat die heiligdom en die Sabbat met mekaar verbind is. Levitikus 19 vers 30. So jy moet my Sabbat hou en wat en my heiligdom ontsien. Respekteer, eerbiedig. Ek is die Here. Klaar. Hier is ons 'n verwantskap tussen die Sabbat en die heiligdom. Klaar. Wat dan? Ja. Nou, hoekom is daar 'n verwantskap? Wat sal jy sê? Dit is onafskeidbaar. Sabbat gaan oor aanbidding. Ja. En waar doen jy die aanbidding? Aanbidding by die huis van die Here, van die Here, ja. Wat vir so mooi is. Nee. Dis nie alwaar uit die Sabbat uit ontstaan nie, of bestaan nie. Ja. In die oggend kom ons as gelowiges saam. Partykeer eet ons saam, maar dan kan ons die middag saam met ons geliefdes en vriende spandeer in die natuur. Ja. Met 'n Bybel vasvra. Ja. Of speletjies wat 'n mens herinner aan die Bybel en jy kan aktiwiteite hê wat 'n mens se oog fokus op die liefde van die Here, op die skepping van die Here. Mens kan daai dinge gaan doen en gaan rus wat jy in die week nie tyd vir het nie. Kwaliteit tyd het, né? Ja. Vraag 2. Vra jouself hierdie vraag. Het Sabbatonderhouding my wandel met die Here versterk? Indien nie, watter verandering kan jy maak? Nou, broers en susters, 'n vraag vir u. Die van u wat die Sabbat onderhou, het dit u wandel met die Here versterk? Ek kan nie sien dat dit nie dit gebeur nie. Maar indien nie, watter verandering kan jy maak? Dis iets waaroor ons kan bid. Diegene van julle wat nog nie die Sabbat onderhou nie, vir wie dit miskien 'n vreemde konsep is, vra ek jou om 'n behoorlike studie te maak van hierdie les. En ek nooi u om toe kom smaak 'n voorsmaakie van wat ons in die ewigheid in die nuwe stad Jerusalem gaan geniet. Want dis wat die Sabbat ook vir my is. Dis 'n voorsmaakie van wat die Here vir ons hou vir die ewigheid. Daai samesyn saam met hom, saam met geliefdes in die natuur, die nuwe aarde, nuwe hemel wat hy gaan skape, die leer van God deur die natuur en meer kennis opdoen van hom en van sy grootheid en sy liefde. Dis wat die Sabbat vir my is, 'n voorsmaakie van wat die Here vir ons hou vir die ewigheid. En ek nooi u kom geniet dit. Vrydag wanneer die son sak, hou in gedagte hierdie tyd het God spesiaal geseën en geheilig en u is genooi om deel te hê aan daardie seën wat die Here vir ons wil gee. Dis 'n absolute uitnodiging wat die Here vir ons stel. Amen. Sê kom, en die Here sê kom, my kind, kom in die vreugde van jou Heer. Amen. En ons kan dit nou al beleef. Dat die Here sê ons laai vreugde op Sabbat saam met hom kan vind. Dankie Piet vir jou gedagtes. Vir jou tyd. Daai dankie vir elkeen wat kyk, vir diegene van julle wat ons al ondersteun het finansiëel. En ons het tans geen fondse wat inkom nie. So ons sal waardeer as julle ons kan help sodat ons goederes kan koop wat ons nodig het, soos byvoorbeeld
om die plek klank dig te maak, en so voort, beter kameras te kry. Jy sal seker sien op die video, hy word iewers skielik lig en dan is hy weer reg, dan is hy weer lig. En ja, ons het behoorlike toerusting nodig, maar ons gaan nie ophou nie. Al ons werk maar met wat ons het, maar die van julle wat ons finansieel wil bystaan, ons besonderhede van ons bank is hier onder. Ons is 'n projek van die Welkom Sewelig Adventiste Kerk. As die geld gaan in Welkom Kerk se rekening in die kasboek is daar 'n kolom vir SSL. Daar's 'n raad wat besluit wat gebeur met die geld, sodat word selfstandig en reg gehanteer. Dan wil ek nou net die opsomming lees en dan gaan ek vir ons afsluit met gebed. Die opsomming: die Sabbat is 'n verbondsteken wat uitwys na die tyd wanneer die plan van verlossing voltooi sal wees. Dit wys terug na die skepping en as teken van die verbond van genade dui dit op die finale herskepping wanneer God alles nuut sal maak. Wat 'n pragtige gedagte om mee af te sluit. Amen. Kom ons sluit ons oor. Hemelse Vader, baie dankie weer eens vir hierdie lessies wat ons kan bespreek, waar ons soveel meer van U kan leer. U plan vir ons lewens, U liefde, U verbonds van liefde wat U wil sluit met elkeen van ons, sodat ons deur ons verhouding met U beter lewens kan lewe, nie net nou nie Here, maar ook in die ewigheid. Here, ons loof en ons dank en ons prys U. En ons bid U Here asseblief om die Gees na elkeen wat luister sal stuur en dat U indruk op ons harte sal maak om tyd saam met U te spandeer, die heilige ure saam met U in te gaan en U seën te ontvang. Ons dankie daarvoor, Vader, in Jesus se naam. Amen. Tot volgende week. Godsryke seën. Tot ziens.